Goeiemiddag al die luisteraars. Ons hoop het vir julle vanmiddag baie lekker om te luister na Lig op Lig, saam met my Willem Lombard vir die volgende paar uur. Ja, so sit terug, ontspan, maar luister ook aandagtig as ons deelnemers praat. Miskien is daar iets wat vir jou belangrik is, vir jou omstandighede of vir iemand na by jou. Lekker luister. Hierdie program se lig kom vanuit die skrif en ons verkondig dit dan ook, net soos ons het verstaan, onverskrokke. Partykeer kan jy met ons verskil, maar dan vra ons vir jou, sê vir ons, wat dink jy anderster, of waarmee stem jy saam, of ja, dalk selfs, wat voel jy, moet ons volgende oor praat. Ons wil graag die luisteraar se mening hoor, en vra julle ook dan om ons te kontak, met ons in verbinding te tree. Daar is verskillende maniere. Eerste is, stuur een sms of whatsapp na 082-344-1731, 082-344-1731, of skakel op ons Facebookblad, Lig op Lig, of op die webblad van ligoplig.co.za. Ja, ons sê baie welkom aan allemaal wat na ons luister, hier in die Oos-Vrystaat, maar ook allemaal wat oor die land of oor die wereld na ons luister. Ons weet, ons het klomp luisteraars oor verskillende dele van die land en van die wereld wat op die internet luister. So onthou, as jy nie binnen die ryk afstand van die sender is nie, skakel gerus op die internet in. Hier is Lig op Lig, alutiFM 97 en ek is Willem Lombard en ons kuier saam tot so skuins voor 6. Kom ons kyk die temas middag van ons deelnemers. Eerste is Lig op Geestesgesondheid met Dr. Tasha Oosthuizen in die woord, haar tema Op pad met Geestesgesondheid. Lig op deernisvolle teenwoordigheid, professor Emerentia de Plessis, haar tema gierigheid en teenwoordigheid. Sout en peper noem Dr. Christo na die sy praatjies met sy lig op waardes, en vanmiddag is dit gewoontes as teevoeter. Dr. Olifan is spy met lig uit die skrif. Hy vraag, gaan het oor geld? As ons bid, vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Gaan het oor geld. Advokaat Hendrik van Staten, met sy lig op die reg, praat met ons oor die aktuele sake en veranderings in die lig van die reg wat tans in Suid-Afrika gebeur. Dr. Eugene Kemp, hy het vir ons die lewe bietjie partykeer 'n ander perspektief kry vanmiddag met Goliat dominerende denke. Goliat dominerende denke. Hierdie is ons saampraters, ons deelnemers vanmiddag, hoop is vir elkeen van julle iets besonders, iets om die lewe makliker te maak, miskien 'n bietjie meer te bemagtig op sekere gebied, of iets vir iemand anders. Hier op lig, alutiFM 97.1 wil ons graag hê, dat elkeen wat vanmiddag na die program luister, beter, meer bekwaam, meer vastberade, meer doelgerig, die lewe sal aanpas, tak vandag, morgen en elke dag vorentoe.